dis so lekker om weer saam met julle te kan kuier vandag. Kry julle ook koud? Jesus, dis nou maar 'n koue naweek hierdie. Ja, en soos julle kan sien, is ons alweer besig om 'n bordspeletjie te speel. Nou vandag speel ons 'n bietjie boereplaas. Wie van julle ken boereplaas? Dit is een van ons kinders se gunsteling speletjies om te speel, veral wanneer ons met vakansie is. Ons boer sommer vooruit en agteruit en geniet elke oomblik daarvan om soos by mekaar te wees. Nou weet julle, dit laat my dink, wanneer ek in die Bybel lees, dan sien ek dat Jesus ook baie lief was vir die plaaslewe. Ja, hy vertel gelykenisse oor boere en oor diere, oor bome en oor plante en vrugte. Hy vertel vir ons van ploeg en plant en saai en oes. So hy moes redelik baie kennis gehad het van wat in 'n boerdery nodig is en wat daar aangaan. Nou wanneer 'n mens hierdie speletjie speel en jy begin om te speel, dan kry jy so 'n bord wat jou plaas is en jy het 'n klomp kampe en lande wat jy moet bewerk. En in die lewe gaan dit ook so. Elke een van ons het 'n lewensbord waarop ons besig is om te beplan en vooruit te probeer boer. Maar dit gaan nie altyd so maklik nie, né? Ja, in hierdie speletjie trek ons 'n kaartjie en hierdie kaartjie is goed wat gebeur op ons plaas. Ek het hier 'n kaartjie wat sê, o, jette, die haal het jou mielieoes verniel. En jy moet nou 'n klomp geld betaal om hierdie mielies weer aan die groei te kry. En dan trek jy die volgende kaartjie en hy sê, jy het 'n rekord oes gehad. Die bank gee vir jou sommer 'n sak vol geld. En partykeer is hierdie kaartjies goed wat lekker is en waaroor jy opgewonde raak. En ander kere is dit weer goed wat jy trek wat jy dink, ag nee, hoekom kon iemand anders nie hierdie kaartjie getrek het nie? Hoekom kon hy nie by my verbygegaan het nie? En dan lees ek in die Bybel dat Jesus sê, maar dis soos wat die lewe is. Dis nie altyd net lekker nie. Dis nie net altyd goed waarvan ons hou nie. Maar ons hoef nie bekommerd te wees nie. Ek lees in Jesaja 41. Ek wil hê julle moet bietjie julle Bybels nader trek en kyk vir my daar in Jesaja 41 vers 10 wat sê jou Bybel. My Bybel sê, moenie bang wees nie. Ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie, want ek is elke oomblik by jou. Ek is jou God. Ek help jou. Ek hou jou vas. Met my eie hand red ek jou. En ek wil hê julle moet sommer jou Bybel vas en skryf jou eie naam daar by die versie in. Skryf daar. Ek gaan in my Bybel skryf, Jan, moenie bang wees nie. Ek is by jou. Jan, moenie bekommerd wees nie, want ek is jou God. Jan, ek help jou. Ek hou jou vas. Jan, met my eie hand red ek jou. Verander 'n bietjie daardie versie van jou in jou Bybel dat hy so lees. En as ons dit doen, dan sal ons nie nodig hê om so onnodig bekommerd te wees nie. Ek weet, baie keer gebeur dit ook met jou in die skool, dat dinge net voorval wat jy nie kon beplan nie, wat jy nie kon voorsien nie. Ja, jy was nou net lekker aan die oefen vir die eerste rugby game. En dan stop hulle die sport. Of jy het nou gedink, jy is klaar geleer vir hierdie toets, en dan kom daar nog huiswerk by. Of jy ontdek, daar's 'n deel wat jy glad nie van die somme verstaan nie. En hoe jy ook al sukkel, voel dit vir jou, jy leer niks nie. En dan is dit wanneer mens hierdie versie moet onthou. Hierdie versie moet nader trek om te sê, moenie bang wees nie. Moenie bekommerd te wees oor hierdie goed nie. Want God sal jou red. Hy hou jou vas. En ek wil hê dat julle in hierdie week wat kom, sommer net moet dink aan hierdie versie en probeer om hom elke dag te lees.
En elke slag as jy bekommerd voel, sê hom vir jouself op, totdat jy hom sal onthou sonder om eers daaraan te dink. Want julle sien, kinders, die lewe gee vir mense hierdie goed wat jy nie verwag nie. Hy bring hierdie goed oor ons pad, veral nou in hierdie tyd waarin ons is. Dinge wat ek net niks aan kan doen nie. Maar dit is nou maar soos wat dit is. En niks wat ek kan doen kan dit beter maak nie. Ek kan dit nie verander nie. Maar hoe ek daaroor dink, dit maak 'n groot verskil. Ek wil hê dat julle sommer net in hierdie week tyd sal maak om by God stil te staan en met God te gesels oor die dinge wat jou pla, die dinge wat jou moedeloos maak, die dinge wat maak dat jy sommer net lus voel om moed op te gee. Sê vir hom dankie vir die dinge wat daar is, wat reg loop en wat lekker is. En prys hom vir dit. Moenie te lank stil staan by goed waaraan jy niks kan verander nie. Onthou, ons is baie lief vir julle en ons is daar vir julle. As julle sukkel en as julle swaar kry en as julle nie meer weet hoe nie, en jy wil graag sommer net met iemand gesels, kontak ons, stuur vir ons 'n WhatsApp, dat ons sommer net saam met julle kan bid en kan weet waarvoor moet ons vir julle bid. En ek wil sommer sê vir die maats wat in hierdie week verjaar het, ek hoop julle het 'n heerlike verjaarsdag gehad. Al was dit dalk 'n koue dag wat julle binne moes bly, of al kon julle nie 'n groot partytjie hou met al julle maats rondom julle nie. Hoop ek dat julle die dag baie geniet het. En ek en Tannie Marlene en die res van die kinderkerkwerkers wil vir julle sê, mag dit 'n wonderlike jaar wees. Mag julle hierdie jaar goed bereik wat julle andersins nooit eers by sou uitkom nie. Want Jesus maak vir ons dinge moontlik wat ons in ons grootste drome nie eers verwag nie. Ek wil sommer saam met julle bid. So, kom ons maak ons oë toe, dan bid ons saam. Dankie Here vir 'n wonderlike geleentheid om sommer net te leer uit u woord. Dankie dat u voorsien in al ons behoeftes en dat u daar is wanneer ons nie meer kan nie en nie meer weet hoe nie. Ek bid dat u ons sal help, dat u ons sal lei in hierdie week, dat u ons sal moed gee om te bly staan wanneer dinge moeilik gaan en dat u vir ons sal wys hoe om elke uitdaging aan te pak en 'n sukses daarvan te maak. Here, wees met almal wat siek is en ek bid spesifiek vir hulle wat in die hospitale is, dat u ook met hulle sal wees en dat u vir hulle sal help om aan u vas te hou en aan te hou veg vir al teen hierdie COVID wat so slegte siekte is, en wat volwassenes en kinders en oumas en oupas almal sommer net so voor die voet siek maak, dat hulle nie moedeloos sal raak nie, maar dat hulle sal vasbyt en dat hulle sommer net tyd saam met u sal spandeer. In Jesus naam. Amen.